Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk hier in die boek Spreuke na Salomo se wysheid vir die lewe. Hoor wat sê hy in Spreuke 13:3. Iemand wat op sy woorde let, bewaar sy lewe. 'N eindlose gepratery kan alles ruïneer. Nou my beroep is praat, deel van my lewe. En ek kan vir jou, ek weet nie, ek kan dit so vir jou bevestig. Wanneer ek hier praat, wanneer ek konsentreer, wanneer ek Sondag praat en preek en ek konsentreer op my woorde, wow, dan geniet ek lewe. Daar kom lewe uit my mond uit, daar kom lewe uit my hart uit, want ek bewaar my woorde, ek let op my woorde. Maar ek kan ook vir jou sê, van maandag tot saterdag en ek lewe en ek konsentreer nie, het ek al baie foute met my mond gemaak. En het maak seer, het maak my kinders seer, het maak my vrou seer, het maak die mense om my seer. So hierdie versie is 110% waar. Let op jou woorde en die lewe is goed. Praat net sonder om te dink en jy kan baie verhoudings en baie mense seer maak. Ek weet ook, jy weet, dis waar. So wat moet ons doen? Kom ons bid en vra vir die Here vir genade. Net, wag voor die mond. Twee keer dink voordat ek iets sê. Verbeel jou soos ek, jy staan voor 'n hele gemeente en moenie hierdie dom ding sê nie. Dan doen jy dit nie. Maar as jy dink, ag man, niemand hoor nie, en is net 3 en net 4 en dit, dan sê jy die dom goed. So kom ek en jy bid, dat die Here ons sal help vir 'n wag voor ons mond en dat ons met wysheid sal praat. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe het ons 'n wag voor ons mond voor sekere mense? Hoe het ons 'n wag voor ons mond in sekere omstandighede, sekere plekke, soos kerk of vergaderings of waar my baas is? En dan, Here, by my huis, voor my kinders, by my vrou, kan ek sulke dom woorde gebruik? Kan ek so dom praat? Here, hoe bid ek, dat U ons daai genade sal gee om 'n wag voor ons mond te hê. En wat beter as U voor my mond. Te weet, U is altyd by my. En in U teenwoordigheid spreek ek alles. Here, help ons daarmee. Ons soek U lewe. Die lewe wat uit ons mond uit kan kom. Dankie daarvoor. Dankie vir die hulp hierin. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.